Die Here is my hart. Ek sal my ontbreek. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Nou waters waar is is, lei hy my heen. Ek kom! Verwy. Isaac. Koos Pieterse. Ja, so. Rian Smith. Kom Koos. Bert is Voslo. Pieter de Beer. Carolus van Tonner. Dat is my kind. Maar kom hier, is reg wees. Kom Carolus. Pas jy self mooi op Carolus. En skryf briewe. Ek beloof. Vandag kom hy. Ag, ekskuus tog ou sonnetjie. Wat
trauma Karolus. Jy sal my nie ken nie, Karolus. Jy sal wonder wat ou splinter nuwe suspense daar na op die stasie in was. Hier is ook altijd voor zijn kinders. Ik vertrouw altijd op. En het huis is die kan een mens niet af, nie, my kind. Hier moet jij voor ons kom vars water tap. Ma. En ik wil geen storiekies hoor nie. Oh, koek, koek, koek. Ek het vir jou ietsie gebring om te kook. Ach, baie dankie mens, ek sal sommer nou op die stoof gaan sit. Jy weet seker dat Karel so lief is vir sy groente. Goeie toch, hy kon ook toch nooit op 'n trein eet nie. Ek onthou jou. Anja, wat plan nou? Ek is sommer niks. As jy wil praat, ek sal luister. Jy sal nie verstaan nie. Ek is liever. Ek moet hard. Hoe en aardig. Die dood is soos winter. Na winter, is lente net om die draai. Hierdie is jou skoene, Karolus. Jy was so gewoond aan die ou harde steels van 'n soldaat. As jy hulle aan het, jy skoon. Ma, ons moet praat. Die boontjies is seker al gereed. Wat het ma met die papiere gedoen? Laat ek gaan kyk. Sy het altyd so baie om te doen. Hoe het vandag by die werk gegaan, Karolus? Ag, ek voel nie so lekker nie. Ek het die liete in die grond gesit. Nou kan jy die boontjies plant. Jy was goed wou vandag my rug breek, maar ek kan nie. Maar
Ek wil... Ah, Carlosie, jy gee my toch heel veel geld nie, jy moet nie my kind. Goed. Ja, ek sal maak nie, as jy sê en daar rok uit die winkelvenster gaan koop. Ek is toch so lief vir swart. Dit raak laat. Ma moet klaar maak. Hy laat ook nooit weer. Ek zweer alleen in die mens bestaan. Wanneer die aand weer kom, verwerk die droom die dagse som. Wanneer die aand weer kom, verwerk die droom die dagse som. Wat het gebeur, ma? Asseblief, onthou. Hoekom het nou die papiere verbrand? Wat het geword van die geld hulle maar gestuur? Dit lê in verval in 'n posspaarbank. Weet jy nie dalk of jy sien op die trein is nie? Sê vir haar, ek het gesneuwel. Sê vir haar, ek sal 66 weke dood. Hulle is so seker nog nodig. Hy sal sommer jou opdag, jy ken hom nog nie. Ek sal nog maar vraag. Die laaste jaar het al 2 jaar gelede gevoel. Dag kom hy, vandag kom hy. Dag kom hy, vandag kom hy. Luister, wat hou die man? Wat moet ek gesê? Al gaan ek deur 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Ek onthou jou nog, asof jy nou hier is, en ek wens ek kon tyd terugdraai. Ek sou wat wou gee, om net nog een keer te kon sê dat ek jou lief het.